Ons het groot geword met vernis, maar deesdae hoor mens al hoe meer van woodstain. Wat doen dit anders en hoeveel lae het jy nodig? Ilona van Metal Paints help ons met die antwoorde. So, wat is die verskil tussen vernis en woodstain? En kan ek die twee saam gebruik? Definitely kan jy die twee saam gebruik. Die verskil tussen die twee is jou woodstain is 'n waterbasis. Hy's 'n kleurmiddel, hy seël. En dan natuurlik as jy daai ekstra vir jou bankie hom wil beskerm, dan sit jy jou wood varnish op. Okay. En beskerm jou teen watse tipe elemente? Jy weet, soos dat jou bankie nie moet skraap of enige krapmerke opkry nie. Dis wanneer jy jou wood varnish oorsit en hy beskerm ook hom teen jou UV-strale. So al jou elemente van die son, jou water, jou son, jou reën. Okay. So my woodstain het ek nou gebruik om die bank 'n mooi kleur te gee. Ek het die wood grain, soos jy sê, uitgebring. Ek het hom geseël. So wat baie belangrik is, as ek nou die woodstain gebruik en hy 'n mooi kleur gemaak het. Okay, en hy het die wood grain alles uitgebring en ek sit varnish bo-op. Dit gaan dit nie verander nie. Dit gaan net beskerming bybring en dit gaan nie die effek van die woodstain verander nie. Nee, dit gaan nie. Okay. Maar ek sien jy het 'n hele paar kleure daar. Kan jy vir my wys? So hierdie is hierdie verskillende kleuropsies wat ek kan gebruik. So natuurlik op jou varnish het ons nie net kleur nie, ons het verskillende kleure varnish. Dis jou persoonlike keuse, maar ook het dit 'n effek op die tipe hout. So as jy harde hout of 'n sagte hout, gaan hy verskillend uitkom. So Sagte hout, wat gaan hy doen? Dit gaan heel moontlik ligter uitkom. Maar op 'n donkerder hout kom jou kleur donkerder uit. En dit maak dit saak hoeveel laag van die woodstain ek opsit? Gaan dit een kleur wees en een kleur is dit, of maak dit 'n verskil as ek meer opsit? Woodstain kan jy opsit. Dis jou persoonlike keuse. Maar elke keer wat jy opsit, gaan hy donkerder wees. Right, okay. Okay, great. So nou weet ons wat se kleuropsies daar is. As jy daai kan aan die een kant toe sit. Okay, so vandag het julle vir ons 'n bankie saamgebring en daar's verskillende opsies hierso op die bankie. Wat presies gaan hier aan? Dis reg, so hierso is die natuurlike kleur. Of soos wat ons die bankie net hier aangebring het. Hierso is die woodstain op. So is een laag woodstain hierso op en dan ook hierso is die woodstain opgesit. Maar dan het ons verder gegaan en ons het 'n laag varnish. Vir die woodstain gesit. Dis reg, ja. So hier kan jy sien hy het 'n natuurlike mat afwerking waar die wood varnish op is, het hy 'n glans afwerking. Okay. En hy's fyn net so, maar ons kan 'n bietjie varnish bo-op hom sit, né? Bietjie Yes, vir daai ekstra beskerming. Bietjie vernis. Dis reg. Okay, ons kyk hoe vernuftig is ek met die vernis. Okay. En dan net sien ek wil net sien wat die verskil is. Jy gaan 'n bietjie van 'n glas, né? Dis reg, ja. As hy. Seël hom 'n bietjie. Ja, want ek meen ons weer in Suid-Afrika is nou nie en ons baie baie son, ons het wind, ons het weer. Dis reg, So ek dink dis dalk 'n goeie idee om Die bankie gaan baie langer hou en mooier bly in jou tuin. Nou, kom maklik op. Dit lyk baie goed. So Frank, jy kan soos wat jy nou hier doen, jy kan dit oor die stain verf of ook oor die natuurlike bankie. Dit gaan oor persoonlike keuse. Ja. Wat wil jy, 'n ligte bank of 'n donkerder Dis bank? reg. Okay. Maar dit sal jou bankie baie langer laat hou en om beskerm teen die elemente. Okay, nou, maar dit klink vir my goed. Ek dink ons het nog baie werk hierso, maar ons moet tyd stap aan. So, nadat die hout buite beskerm is, skuif ons binne in die huis in en volgende keer kies ons slim tussen matte en low sheen en 'n premium non-drip enamel vir kombuise en badkamers. Plus die voorbereiding wat jy mag uitlos nie.